Jo, die trok het nou net ingeval. Ek is nou op pad na die kinders se skool, toe kyk hierso. Duiwien kon nou hier onder deur die trok uit. Kyk hier, as petrol wat hier lê, jarre, die pype het. Kyk hier. Jo, as die petrol is diesel, as diesel. Kijk hier zo, je ziet bij mij op de koffie.